Goeiedag en welkom by ons tweede dag van ons pad van die kruisoordenkings wat handel oor God wat ons grootste gewer is. Vandag gaan ons gesels oor God het die begin vir ons gegee. Plato het gesê, die begin is die mees belangrikste deel van die werk. Nou een van die diepste raaisels wat deur die eeue bestudeer is, is waar het alles begin. Dikwels eindig dit op 'n kleurvolle wiel van verduidelikings en wat verskillende mense glo en wat die antwoord is. Nou ons as gelowiges het oor die eeue heen dikwels ons antwoord gevind in die oortuiging dat God alles begin het. God is die oorsprong van die heelal, die aarde en alles wat daarop is. Ons is vas oortuig deur ons geloof dat God nie net 'n getuie van die skepping was nie, maar eerder die bron, die ontwerper en die skepper daarvan. Die openingsvers van die Bybel maak dit so duidelik. Dit sê, in die begin het God die hemel en die aarde geskape. Hierdie waarheid vorm die kern van ons Christene se geloof. Dit beklemtoon aan ons wie God is en so ook sy ewige bestaan voor daar nog enige iets bestaan het. God het nie 'n begin of 'n einde nie. Nou Moses skryf in Psalm 90 vers 2 sê hy, My Heer, U was vir ons 'n woning van geslag tot geslag, voordat die berge gebore is en die aarde en die bewoonbare wêreld voortgebring het. Ja, van altyd af en vir ewig is U God. Nou dit beteken dat God nie beperk is tot 'n spesifieke tyd of plek nie. Hy bestaan buite die grense van die skepping en van tyd. Elke aspek van die skepping het 'n doel en 'n betekenis wat gewortel is in sy plan en sy wil. Alles het 'n groter doel wat begin met die skepping van die hemel en die aarde in Genesis en eindig by sy woorde in Openbaring 22 vers 12 wat sê ek is die alfa en die omega, die begin en die einde, die eerste en die laaste. Die gedagte dat God die begin gegee het en ook die einde van alles motiveer ons om hom te aanbid en na hom te luister en sy woord te gehoorsaam. Hierdie wete wat ek en jy het versterk ons geloof dat God alles in sy hande het, van die begin tot die einde.